Goeiedag en baie welkom by hierdie video. Vandag doen ek verslag oor DSP 4 en dan gaan ons so 'n bietjie meer gesels oor die dinamiese suksesprogram en dan gaan ek my volgende opdrag kry. My opdrag was om 'n lys te maak van al my talente, al die kennis wat ek het en dan al die vaardighede wat ek het. Nou enige mens word gebore met sekere talente volgens jou liggaam, want jou liggaam is uniek aan die talente wat jy het. So ek het nogal redelik baie talente deur my loopbaan gehad, maar net 'n paar van hierdie talente het ek nou eintlik regtig ontwikkel. So die talent wat ek nou deur my lewe gevat het, is maar die talent vir besigheid. Ek het 'n groot talent vir besigheid en ek kan ook geleenthede en daai tipe van goed sien. Dit is maar net 'n talent wat 'n mens het. Jy kan 'n opening sien en dan kan jy iets daarvoor doen of daarmee doen en dit is een van die talente wat ek het. Ek het so 'n bietjie musiektalente. Ek is nou nie uitstaande met my musiektalente nie, maar ek het 'n baie goeie oor en ek het nou al so 'n bietjie in my loopbaan my musiektalente benut. En dan het ek natuurlik die talent om mense te kan lees. Ek het bietjie mensekennis. Ek kan sien as mense opreg is en ek kan ook sien as mense kans vat. Daai tipe van talent. Maar dit is iets wat 'n ou in jou persoonlikheid het. Die tweede afdeling was kennis. In my loopbaan het ek net my matriek agtergrond gehad en ek is van daar af in die staat in. Maar in die verloop van my loopbaan het ek verskeie kursusse gedoen en ek het nogal redelik baie programme bestudeer. So ek het 'n redelike entrepreneurs agtergrond wat ek so 'n bietjie verder ontwikkel het. En dan het ek ook gespesialiseer in die advertensie-industrie. Ek het baie van die advertensie sagteware en tegnieke aangeleer. En dan het ek ook redelik bemarking gedoen in my lewe, so ek het redelik agtergrond van bemarking en dan ook natuurlik verkope, want verkope is maar eintlik deel van besigheid. So as jy 'n besigheid het, dan het jy nou so 'n bietjie agtergrond van al hierdie goed in jou lewe. My vaardighede as entrepreneur het ek maar entrepreneurskap verder gevat. Nou hoe dit werk is dat jy het jou talente en dan het jy jou kennis wat jou talente aanvul en dan het jy jou vaardighede wat jou talente en kennis aanvul. So vaardighede is eintlik die produk van die twee saam. En in my vaardighede het ek nogal redelik die entrepreneurskap verder gevat en ek het dit prakties begin doen en prakties geleer om by besigheid te doen en so het ek deur die jare nou maar die praktiese sy van entrepreneurskap gedoen. Ek het ook vroeg in my lewe geleer wat rekenaars is en ook die rekenaartegnologie aangeleer. Bemarking is ook nou maar iets wat jy moet aanleer en jy moet die vaardigheid daarvan kry. So bemarking het ek redelik gedoen. En dan het ek in die later jare het ek nou maar so 'n bietjie die video produksie agtergrond gedoen om te leer hoe doen mense video's en daai tipe van goed. Maar dit is nog iets wat ek graag verder sal wil vat, want dit kom ook maar met die hardeware en die toerusting en alles wat jy het. En dan natuurlik het ek in my lewe ook advertensie ontwerp en daai tipe van goed gedoen. So dit is nou my talente, my kennis en my vaardighede. So om die volgende 10 jaar nou 'n sukses te maak en ook om hierdie program 'n sukses te maak, moet ek uit hierdie groep goed, moet ek nou iets uithaal wat ek verder kan vat. En nou kan jy ook sien ek het redelik baie vaardigheid in sekere goed en dit sal my dan ook nou help om meer suksesvol te kan wees in my strewe om meer geld te verdien. In hierdie afdeling praat ek bietjie meer oor die dinamiese suksesprogram soos wat Joe dit nou vir my gegee het. En vandag gee hy vir my 'n werksopdrag uit die hoofstuk uit, die eerste hoofstuk, die bloudruk van jou sukses. En as jy so belangstel om hierdie inligting te wil hê of te wil kry, al wat jy moet doen is net om te registreer. Jy kan op WhatsApp registreer op die nommers op die skerm of jy kan na die webwerf toe gaan by www.diondsp.com en dan kan jy daar gaan registreer. Dit is gratis en dan word jy deel van ons lidmaatskaplys en dan kry jy al hierdie tipe van inligting as deel van jou lidmaatskap. Nou kom ek lees so 'n bietjie vir jou. Hy sê, en hierdie is nou 'n visuele ding wat jy nou moet doen. So maak jou oë nou toe en dan luister jy na wat ek sê, want ek gaan dit nou doen. Maak jou oë toe en dink aan jouself. Sien jouself voor jou staan. Wat sien jy? Kyk mooi. Sien alles wat jy in jou lewe al bereik het tot nou toe. Konsentreer om die beeld duidelik te sien. Sien jouself nou oor 5 jaar. Jy is 'n dinamiese, suksesvolle mens. Jy lyk goed en jy voel goed. Jy het bewondering vir jouself. Jy sien jouself as 'n suksesvolle persoon. Jy is finansiëel onafhanklik en jy het al die geld wat jy wil hê. Kyk rondom jouself. Sien daar die motor wat jy gekoop het, sien die huis waarin jy bly. Alles is fantasties en jy voel goed en selfgedaan. Sien jou familie. Hulle is opgewonde en gelukkig oor jou sukses. Daar is niks wat te moeilik is vir jou nie. Jy is in beheer van jou lewe en jy's gelukkig. Hou die prentjie duidelik in jou gedagtes. Maak nou jou oë oop. Hierdie oefening is die begin van die dinamiese lewe. Jy het sopas vir jouself 'n rigting aangedui en nou gaan jy leer om daar uit te kom. Skryf nou hierdie dinamiese prentjie wat jy van jouself in jou gedagtes gesien het, neer op 'n stuk papier. Moet niks terughou nie. Skryf alles in detail neer. Nou hier is nou die werksopdrag wat ek nou vandag moet doen. Hierdie video is nou 'n bietjie korter want daar's nie baie inligting nie. Maar wat wel belangrik is van hierdie spesifieke video, is dat in DSP 5 die grondslag van jou nuwe dinamiese toekoms gelê word. Met ander woorde, jy sien jouself wie jy nou is en jy sien jouself wat jy oor 5 jaar gaan wees. En as jy nou nie oor 5 jaar kan dink nie, dink oor 2 jaar. En dan sien jy hierdie prentjie in jou gedagtes van waar jy wil wees. En dan skryf jy alles neer. Hierdie is net 'n rigtingaanduiding. Hierdie is iets waarin ek wil gaan. Nou ek weet wat my behoefte is. En jy weet natuurlik wat jou behoefte is. So aan die einde van die dag is, jy moet jou behoefte op papier neerlê. En dan moet jy gaan visualiseer van wat jy graag oor 2 of 3 of 5 jaar wil hê in jou lewe. En dan is dit 'n pad wat jy gaan stap van waar jy nou is tot waar jy wil gaan. Nou ek gaan nou nie so ver uitwerk nie, want ek gaan nou net vir 2 jaar werk. Hy sê wel 5 jaar, maar ek gaan nou net vir 2 jaar werk, want oor 2 jaar wil ek finansiëel onafhanklik wees en ek wil dan ten minste my doelstelling bereik het vir wat ek uitgesit het. En dit is om my inkomste wat ek nou genereer ten minste 4 keer verdubbel. In ander woorde, van wat dit nou is, 1 keer verdubbel, dan tweede keer verdubbel, dan 'n derde keer en 'n vierde keer. En dit is waar ek myself gaan sien oor 2 jaar. So ek gaan nou vanaand hierdie opdrag ten volle uitleef. Dan gaan ek my droomtoekoms op papier neerlê en dan sien ek jou in die volgende video.